dankbaar vir hom wat hier is. Môre my paas, môre Kortjie se preek daar by Johannes Kerk môre. So ons bid vir ons dink aan hom. Maar dit beteken nie die show wat ophou is nog nie, ons is so gaan. En ja, ek gaan bid en as nog bid vir ons eerste bietjie sing ons wag vir ons opbrengs kinders. En ja, ons vergeet maar van die dinge daar buite en die dinge wat aan ons is nou hier, kom ons gee alles vir die Here. Mag God nie ons Vader, dankie vir die liefde en genade, Here. Dankie dat die plek is môre, Here. Ek vra dat U ons sal seën môre dubbele mate van die seëning, Here. Ons sit in ons teenwoordigheid môre, Here. Ons wil U hê, ons wil U hê, ons wil U sien, ons wil U voel, Here. U is wonderlik, Here, en ons niemand sien nie. En ons sal bid, Here. Seën van Pieter wat môre die woord van bring, Here. Seën my pa, Potties waar hy die woord bring, Here. In Jesus naam alleen. Amen. Ons gaan so bespoed te staan van ons eerste liedjie sing.
naar die volheid, kom naar die kracht. Leid mij in die waarheid, leer mij van die ziel. Yesus gee my troost, kom skep hier, kom skep hier, lewe maak hier, kom naar die volheid, kom naar die kracht. Oh, leid mij in waarheid, leer mij van die ziel. Jezus, geef mij troost, kom schep hier. De Jezus Jesus, ek verlang te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig. Te wees soos hy, te wees soos Jesus, te wees soos Jesus. Ek verlang te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig. Ek verlang te wees soos hy. To be soos Jesus, to be soos Jesus. Ek verlang to be soos hy, so rein en heilig, sag en nederig. Ek verlang te wees soos hy. Omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Omdat hy leef, verdwyn my vrees. Omdat ek weet, ja, ek weet hy hou die toekoms. En die lewe is die moeite werd, omdat hy leef. Ons sê nie omdat hy leef. Omdat hy leef, sien ek kans en môre.
weer sien ek kans van môre, omdat hy verdwyn by vrees, omdat ek jy weet die toekomst en die lewe is die goede man, omdat hy grace found me just as I am. The hand of God life in your hand. We sing majesty. Forever I'm changed by your love and the beauty of your majesty. We sing majesty, majesty. Forever I'm changed by your love and the beauty of your majesty. Sing majesty, majesty. Your grace found me just as I am, empty handed but alive in your hand. We sing majesty, majesty. Forever I'm changed by your love and the beauty of your majesty. We sing majesty, majesty. Grace found me just as I am, empty handed but alive in your hand. We sing majesty, majesty. Forever I'm changed by your love and the beauty of your majesty. Net die oë so. Ons dankie ons hemelse Vader vir die voorreg om steeds U naam te kan verheerlik. Want U is ons majesteit, ons Vader en ons koning, ons verlosser tot in ewigheid. Ons dankie vir die woord, Here,
En maak ons ore en ons harte ontvanklik vir die woord tot in ewigheid. Amen. Wat sit net? Ons teksvers vanmôre kom uit 1 Petrus 2 vers 1 tot 3. Maar voordat ek daarby kom, vra ek, vergun my net om te praat oor die onlangse uitsprake wat oralste uitgevaardig was. So in die wêreld is daar allerlei uitsprake. Maar weet jy dat God nog deur al die eeue mense gebruik het om sy boodskap aan die vleeslike wêreld oor te dra? Hy gebruik enige iemand op verskeie maniere tot sy eer. Die groot ding is net, ons moet met groot omsigtigheid daarmee omgaan. Ons moet sekerheid kry, bevestiging kry, want die woord van God is baie duidelik daaroor. Ons lewe tans in sensitiewe en intense seisoen. Een waar daar soveel onsigbare gevegte in die atmosfeer rondom ons woed. En alles wat goed lyk, is nie noodwendig van God af nie. Nou moet ons meer as ooit onsself bedek met die bloed van Jesus Christus. Nie uit vrees nie, maar uit onderskeiding. So wees versigtig, wees wakker wat jy toelaat om met jou siel te spreek. Want nie elke persoon in die wêreld dra die lig nie. Ek self bid gedurig deur om seker te maak dat ek nie 'n valse boodskap ris nie. En God se Gees praat baie duidelik die laaste maand al met my oor sy belofte land en sy grense. En huidigelik is wêreldleiers besig om te dink hulle is baie belangriker en hulle neem besluite hieroor. Dit is 'n ernstige waarskuwing wat die kerk behoort te rig. Want die Bybel gee vir ons baie duidelikheid daaroor. So ek pleit by die kerk van vandag, by alle Christene, om die Skepper te vereer en hierdie skepsel nie. Ek wou dit net so deursit. Ons tema gaan dan oor kartografie. En sê vir my, wat het kaarte te doen met die woord? Dan sê ek vir jou, alle paaie lei na Jesus toe. Ons lees die woord 1 Petrus 2 vers 1 tot 3. Die volk van God, gebou op 'n kosbare hoeksteen, naamlik Jesus Christus. Vers 1 sê, hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huigelary, jaloesie en kwaadpratery. Vers 2, soos pasgebore kindertjies, smag na die melk. Julle moet smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en saligheid verkry. Vers 3 sê, julle het immers ondervind dat die Here goed is. Net tot sover. Wil dit net soveel in Engels ook lees in die New English Version. Vers 1, therefore, rid yourselves of all malice and all deeds, hypocrisy and envy, and slander of every kind. Like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted that the Lord is good. Dis my pragtige woorde. Now that you have tasted that the Lord is good. So ons dink so bietjie so oor kaarte. En as jy bietjie terugdink na die ou kaarte wat jy al gebruik het en toe jy jonger was of baie gereis het. Daar was verskillende metodes, baie padmerke, borde, bekende tekens. Wie van julle onthou die ou dae? Jou kaart was so groot, as jy hom so oopgevou het, jy amper die hele kar vol oopgevou. En iemand moes die stuur vashou en die ander een het die kaart gevolg. Later van tyd het kaarte in 'n boekvorm gedruk gekom. Dit is makliker, jy blaai van die een blaai na die volgende blaai. En so met tyd kom vernuwing.
En later het dit elektronies geword. En ons ken dit vandag as die GPS. Die oudste GPS in ons lewens is nog steeds die Bybel. En die uittog uit Egipte was vir my een van die langste reise. Dink 'n bietjie, 40 jaar vandat hulle begin het tot hulle die reis voltooi het. So kartografie is 'n wetenskap en 'n kuns om kaarte te gebruik, kaarte te maak. Dit behels 'n studie van die geografie, opmetings, gespesialiseerde sagteware om hierdie kaarte te skep. Kartograwe gebruik dan 'n verskeidenheid tegnieke om kaarte te skep, insluitend ligfotografie, satellietbeelde, geografiese inligtingstelsels. So, daar's 'n verskeidenheid van goed wat hulle gebruik vir die doeleindes om kaarte te skep, insluitend navigasie, beplanning en navorsing. So kartografie het 'n baie lang geskiedenis. Van die oudste en die vroegste tye af, dateer dit uit die antieke tye uit. Antieke kaarte is dikwels vir navigasie gebruik en is ook met die hand geteken. Die eerste ou kaarte, die ouens maar so met die hand aangeteken. En na mate die tegnologie gevorder het, het hulle dan nou meer gedetailleerde kaarte geskep wat baie nader aan die waarheid is. En toe ek met dit werk, toe kom dit so op my op. Dis amper lagwekkend. Want mense soek nog steeds na die kreermiljoene of ander skatte. Want hulle het nie kaarte nie. Vandag gebruik kartograwe dan 'n verskeidenheid gereedskap om hierdie kaarte te dek. En hulle gebruik hoofsaaklik GPS-stelsels. Dis 'n baie belangrike studieveld, aangesien dit ons help om hierdie wêreld beter te verstaan. Die kaarte wat gebruik word vir navigasie en beplanning kan akkuraat wees. Dis waardevolle inligting oor 'n omgewing. Dink nou 'n bietjie al die oorloë en die invalle, as hulle nie beplanning kon doen daarvolgens nie. So, hulle moet dit so raad en akkuraat moontlik daai inligting kry. Dis 'n waardevolle hulpmiddel om die wêreld om ons te verstaan. Dit stel ons in staat om 'n fisiese kenmerke van die aarde te visualiseer. Daarop kan jy sien waar's berge, waar's riviere, waar's paaie en ook selfs menshandgemaakte kenmerke, so stede, paaie en grense. Kartograwe gebruik hierdie hulpbronne om te beplan en te bestuur vandag. En jou GPS werk met 30 satelliete wat so 20.000 kilometer hoog is. Hulle wentel al om die aarde. En dit gee vir jou uiters akkurate kaart van elke stukkie van hierdie aarde. So as jy 'n goeie opvangstelsel het, dan kan jou GPS jou beweging ook tel. En dit kan jou bring tot 5 meter van die akkurate inligting wat jy wil hê, waar jy wil wees. Dink byvoorbeeld aan jou telefoon. Meeste telefone het 'n location toep op wat jou location optel. En daarvolgens kan jy presies bepaal waar 'n persoon is. So dis 'n wonder. Want jou GPS kan altyd en oral te werk. Jy moet dit net aansit. En dan gaan jy nie in sirkels ry nie. Jy sal by jou bestemming uitkom. Selfs as jy 'n bietjie afgedwaal het, dan sê hy vir jou recalculate of herbereken en die GPS gaan jou laat omdraai en steeds uitvat na jou bestemming toe waar jy wil wees. En dit bring my dan by die ander GPS. Die GPS beeld wat ons help is die goeie nuus van die Bybel. Die waarheid is dat die GPS van jou geestelike lewe op die Bybel geskoei is. Dit weet presies waar jy is. Dit weet wat God vir jou beplan het. En dit weet waar jy moet uitkom.
Sien jy die wonderwerk hierin? Dit wat ons pas gesê het. Ons het nie 30 satelliete nodig om te weet waar ons eindbestemming is nie. Die Bybel gee vir jou rigtinggewende teologie en dit help vir jou om uit te kom waar jy wil wees. Maar tegnologie in die wêreld om kaarte te skep, vernuwe elke dag. Hulle moet elke dag nuwe stelsels in plek sit en uitwerk. En dit is vir my die wonder daarvan. Die Bybel word nie elke dag geskryf en herskryf nie. Die Bybel is etlike eeue deur God se Gees geïnspireer en neergepen. En na bykans 3000 jaar is dit nog presies spesifiek op datum. Dit spreek vandag nog en is nog steeds lewend. Dit gee nie net rigting nie, maar dit help jou om jou by jou geestelike bestemming te bring. 'n eindbestemming as 'n erfgenaam in die hemel. Want soos moderne GPS'e het die Bybel ook 'n uiters akkurate maatstaf van wie ons is, waarheen ons op pad is. Nog meer akkurater as 'n mensgemaakte GPS. Want hierdie Bybel GPS is ook 'n swaard wat indring, tussen skeiding maak tussen siel en gees, 'n beoordelaar van oorleggings, van dade en gedagtes. Hy oordink die gedagtes van jou hart, dit wat jy in jou hart bedink. Ons praat van 'n geestelike kaart, wat nie op materiale dinge geskoei is nie, maar op jou geestelike akkuraatheid. Jou lewenspad en my lewenspad is al in die begin deur God beplan en geskryf. Ek en jy moet dit net volg. Die uittog wat die Bybel in die boek Eksodus beskryf, het plaasgevind in 'n tyd toe die Israeliete onder slawerny was. En God het hulle geroep deur Moses te gebruik om hulle te bevry. Hierdie gebeurtenis het waarskynlik in die eerste helfte van die 13de eeu voor Christus al plaasgevind. En in my oë is dit die eerste GPS waarvan ek weet. Moses se woorde, 'n wolkkolom vir die dag, 'n vuurkolom vir die snags. 'n Wonderlike ervaring, want daai trekkers, Israeliete wat getrek het God se GPS prakties ervaar deur sigbare tekens. Ek herhaal wat ek al voorheen van hierdie platform af gesê het. As jy wil weet wat gister gebeur het, gaan lees die Koran. As jy wil weet wat vandag gebeur, gaan luister maar na die nuus. Maar as jy wil weet wat van ouds, môre en in die toekoms sal gebeur, gaan lees en bestudeer die Bybel. God se lewende woord sal vir jou sê wat gaan vorentoe gebeur. Dink 'n bietjie, die terugkeer van die Joodse volk na hulle beloofde land is heiliglik een gebeurtenis wat ons ervaar. Byna alle profesieë in die Bybel het dit voorspel. Jeremia 30 vers 1 tot 3, Jesegiel 34 vers 11 tot 24, 37 vers 1 tot 28, Sagaria 10 vers 6 tot 10 en dan volgens Daniël 9 vers 26 en 27. Stukkie interessantheid, in 1948 toe Israel gevestig was, het slegs 6% Jode in Israel gewoon. Baie is weens omstandighede in die verlede verdryf en na beraming sal in 2030 wat binnekort is voor die deur die meerderheid van die Jode terugwees in hulle eie land. Maar die profeseë wat ons van gelees het gesê
Daar kom 'n groot terugtog. En dit is heiliglik vir my een van die wonderwerke van God wat in vervulling kom. Vir die eerste maal meer as 2000 jaar later is dit aan die gebeur. Presies, net soos die profete dit voorspel het. En weet jy wat? Ek en jy sit in God se auditorium in die heel voorste ry. Dit wat die profete van gepraat het. Jare en eeue voor Christus geboorte. Daai profesie is besig om in vervulling te kom. En ek en jy sien dit. Jesegiel 38 en 39 en Sagaria 12 bevat die beskrywings van verskeie militêre aanvalle deur Israel in die eindtye. Die woord waarsku teen ernstig teen valse profete of valse uitsprake. Wat ervaar ons tans? Wat se goed gaan in die media rond? Wat se uitsprake was vir hierdie afgelope week nie gemaak nie? Dus ervaar ons God se woord in vervulling kom. Vra jy vir my, hoekom leef ek in 2025? Want die Bybel begelei ons deur hierdie reis op 'n akkurate manier om ons by ons eindbestemming uit te kom. En wanneer ons afdwaal en afdraai paaie vat en ons ander goed in ag neem, gaan dit jou nog steeds by jou eindbestemming uitbring, daar waar God wil hê jy moet kom. Ja, ons kan die goed kortwiek en dit kan natuurlik nie lekker werk nie. Hoe? As jy jou ontvangstoestel afsit en nie wil luister nie. As jy nie wil hê die GPS jou moet begelei nie. Of as daar ander syne is wat baie sterker is, wat kan maak dat jy van die wal af in die sloot inval. So as jy die raad van die GPS ignoreer, willens en wete, dan sal jy uiteraard ook nie by jou eindbestemming uitkom nie. Die beeld van die GPS in die Bybel, waarby ek wil aansluit, is ons teksverse dan in 1 Petrus 2 vers 1 tot 3. As ons dit so 'n bietjie nader in oorskou neem, sê hierdie padkaart vir jou baie duidelik en opreg in vers 1. As ons dit so 'n bietjie ontleed, dan sê hy vir jou, hou op met alle kwaad, alle bedrog, alle geveinsdheid, alle jaloesie en alle kwaadpratery teen ander. Vers 2, en smag soos pasgebore babas na die geestelike en suiwer melk, sodat julle daardeur kan groei en gered word. Hoekom sê die woord vir jou, smag na pasgebore, soos 'n pasgebore baba na geestelike melk? Vers 3 sê, omdat julle dit geproe het, dat die Here goed is. Dink so 'n bietjie oor jou eie lewe na. Daar was moeilike tye en daar was slegte tye. Maar daar was ook goeie tye. Ek kan nie stry nie. Ek is ook skuldig. Ek het al baie afdraai paaie in my lewe gevat. Verkeerde paaie. En dan het ek nie uitgekom waar ek moet uitkom nie. Ek het na mense geluister en my ore uitgeleen, soos Lisette altyd sê. En dan is ek agterna spyt oor sekere besluite wat ek genoem het. Want ons is mense, ons word beïnvloed. Maar as ons vesting stig op die Bybel, dan gaan dit met ons baie beter gaan. Die goeie nuus van daai hoofstuk is dat God reeds vooraf geweet het wat hy met elkeen van ons sal doen. Hy het reeds voorberei vir 'n lewe saam met hom. God weet presies wat jou roete is. Van jou geboorte tot die dag wat jy jou erfenis opneem. Daai kaart is vir ons gegee. En daai kaart is in die woord. Die kaart is baie duidelik. Dis uiters akkuraat. Na soveel jare is dit nog steeds God se gees deur die woord wat ons na ons bestemmings toe lei. En dit is die bron van ons blydskap. 'n Smag na die ewige lewe,
Saam met God drie enig in die hemel. En wat 'n verwagting. Ek is opgewonde as ek dink, as sy belofte vir my in vervulling kom. Die feit dat ons dit binnekort kan verwag. Dat die swaar kry van hierdie lewe 'n kort tyd sal duur weens God se krag. Dit maak die volharding en swaar kry die moeite werd. Dit moedig jou aan om onverskrokke heiligheid in alles in jou persoonlike lewe na te jaag. Om God se wil vir jou te soek is die belangrikste. Sy krag sal jou inspireer en jou opoonthoudelik van harte lief hê, want hy het ons eerste lief gehad. 'n Onbeskryflike liefde. Al wat jy moet doen, jy moet jou ontvangstoestel aanskakel. Jy moet aanwees. Maar die Bybelse kaart kan so duidelik wees as dit wil. So as jy dit nie gaan aansit self nie, kan die Here jou nie daarmee help nie. Hy kan jou nie begelei nie. Jy gaan nooit hoor draai links of draai regs of recalculate, herbereken en dan gaan jy salig voort in hierdie wêreld en dink dat jy op die regte pad is. Onthou wat het met Samson gebeur. Hy het nog gedink hy het nog al sy krag en toe het hulle hom oorrompel. Toe het hy nie meer die krag nie. Nou baie mense vandag dink dat hulle nog op die regte pad loop. En ongelukkig het hulle onder die wolk uitgeloop. En dan sê almal vir hulle, nee, dis reg. Dit wat jy doen is reg en goed. En intussen tyd word jy dan vasgevang in 'n malemeule van hierdie wêreld. Loop jy al meer in sirkels van hierdie wêreld. Net soos die woestynvolk gedwaal het in die woestyn. Hulle het hulle belofte verpas deur hulle hardhoorigheid. Dis die rede hoekom hulle 40 jaar in die woestyn rondgedwaal het. Hulle het om geloop tot sommige neergeval het. Hulle het die sinneloosheid daarvan nie verstaan nie. Waarvan die einde die ewige dood is. Nou vra baie mense vir ons, hoe skakel jy dan nou jou geestelike GPS aan? Baie maklik. Jy lees die Bybel en jy luister. Jy lees die Bybel om dit te leef. Dit is waarna ons streef. Ons missie is mos geloof, luister, bepyn en leef. Wat sê Petrus vir ons in hierdie 3 verse? 2 goed. Eerstens, hou op. En in die tweede plek, smag na. Hou op met alle kwaad en bedrog, geveinsdheid, jaloesie, kwaadpratery. Die dinge wat jou eie lewe benadeel. En nog meer belangrik van dit alles, is iets wat 'n ander een se lewe kan benadeel. Al die goed wat Petrus noem, word hierin verwag. So hierdie dinge wat 'n ware lewensgemeenskap met mekaar onmoontlik maak. Naderhand raak mense so kwaad vir mekaar, hulle wil niks met mekaar doen. En so baie mense, ongelukkig, sê ek wil niks meer met die kerk van vandag te doen nie. En hulle verloor hulle beloftes. Dit keer dat jy op die plek kom waar Jesus Christus jou seëninge kan uitgiet. Waar jy ook 'n seën vir ander kan wees. As dinge wat 'n GPS van God se woord in jou lewe belemmer, die verwarring van mense en ander stemme, die dwarsboming van syne, dit laat jou op afdraaipaaie loop, jou eie kop volg, en Satan begin dan valshede en onwaarhede in jou gedagtes plant. En jy begin ander dinge ondersoek en afdwaal. En hoe meer hierdie dinge in jou lewe gebeur, hoe slegter gaan jy God se stem in jou lewe hoor. Hoe moeiliker gaan dit vir jou raak om hom te gehoorsaam. En dis presies wat die Satan wil hê. Petrus noem die 5 dinge wat al reeds in die wet verbied is. Alle kwaad is 'n oortreding van die 6de gebod. Dit is om vyandskap met ander te lewe.
om hulle te wil seermaak, om hulle te benadeel. Alle bedrog is 'n oortreding van die 8ste gebod en die 9de gebod. Dit is deur valse getuienis te lewer teen jou naaste, of om hom of haar te bedrieg of te mislei, of om van hulle te steel of hulle te benadeel, volgens Romeine 3 vers 13. Geveinsdheid of skynheiligheid is ook 'n oortreding van die 9de gebod, om jou anders voor te doen as wat jy werklik is, om jou ware bedoelings en motiverings weg te steek, om nie oop in eerlikheid te leef nie. Jaloesie en naaiwer is 'n oortreding van die 10de gebod, om iets van iemand anders te begeer, om 'n ander se gewaarde voordeel in die lewe vir jou te begeer en vir jouself te wil eien. Alles wat jou naaste het, kwaadpratery of geskinder of laster, is ook 'n oortreding van die 9de gebod, om valshede oor iemand anders te versprei, om iemand in 'n slegte lig te stel by ander, gewoonlik sonder dat die persoon daarmee gekonfronteer word. Maar die fokus wat jy moet aflê kan net werk as jy gelyketyd fokus op dit wat jy moet opneem, dit waarop jy moet fokus. Ons groei nie deur wat ons aflê nie. Ons groei nie deur wat ons inneem of verwerk nie. En dan noem Petrus die een ding waarop jy bo alles moet konsentreer. Vers 2, wat dit vir ons sê, smag soos 'n pasgebore baba na die geestelike suiwermelk. Hoekom gebruik Petrus die voorbeeld van 'n pasgebore baba wat smag na melk? Want die beeld inspireer ons om niks weg te laat nie, of in die weg te staan van die Here se stem in die Bybel nie, om ons daarin te verlustig. Ons moet met absolute passievolle verlange fokus op die suiwermelk. In die Grieks staan dit letterlik dat ons moet snag na suiwermelk van die woord. Want hoekom? Dit is onvervals, onveranderlik en onvervangbaar. Dis die suiwerste vorm van melk. En dit wil gelei jou op die pad na jou ewige bestemming. Dit is die woord van God. Die geskrewe woord is dan 'n maatstaf, 'n konkrete maatstaf waarin ons gemeet word en wat God met ons praat en vir ons die maatstaf gee om te sê, jy moet so en so lewe en dit najaag. God se woord is nie in ons lyf nie. God se ervaring is nie in ons binneste nie. God se woord is nie net in die gemeenskap nie. Die maatskap wat ander mense daarvan dink nie, of daaroor te sê het nie, en selfs nie eers in die kerk nie. Die enigste maatstaf van God se woord wat geskrewe staan, is soos Jesus Christus dit self vir ons geleer het in sy woord. In sy stryd met die bose, Matteus 4, staan daar staan geskrywe, en in die laaste onderwysing aan sy disippels. Dis sy laaste keer toe hy met sy disippels gepraat het en vir hulle geonderrig het, het hy vir hulle duidelik gesê, daar staan geskrywe. Dink so 'n bietjie terug, hoeveel keer het die Satan hom aangeval? En dan het hy vir die Satan gesê, daar staan geskrywe. Lukas 24 vers 44 sê Jesus, hulle verstand open om die skrifte te verstaan. Dit is daardie geskrewe woord wat vir ons dan insig gee in die beloftes van God, ons laat vasgryp aan God, wat die vrede in ons hart bring en ons motiveer om God se opdragte uit te voer. Sien jy, Lukas 24 vers 44, hulle verstand word geopen om die skrifte te verstaan. Wat 'n wonderlike belofte. Hoekom? Die geskrewe woord is die enigste bron waardeur ons kan groei en kan gered word. Paulus sê, ons groei nie net deur boeke en preke nie.
Dit het sy waarde, stem. Maar dit kan sommige mense ook op 'n dwaalspoor afhelp en van die wal laat aanval. Ons groei nie net deur leiers en mense se invloed alleen nie. Nee, dis soms gevaarliker, né? Want hulle kan vir jou baie keer verkeerde raad gee. Vra vir my. Ek het aan my kop baie gestamp. Jou lewenspad groei deur 'n samevatting van verskillende gebeure, 'n meervoudigheid. God laat jou groei deur sy woord, deur sy gees wat met jou praat, deur ander mense wat vir jou bevestig. En so begin jy smag na die suiwer melk. En so begin ons dan na die stem van God daarin luister. Op pad na ewigheidswaarde. As jy eers een keer die waarde van die Bybel as 'n lewende stem van die Here ontdek het, sy wonders gesien het, dan sal jy uiteindelik nie anders kan om meer daarna te smag nie. Nou wat sê pastoor Tony altyd, ek wil net meer en meer hê. En so sê Petrus, geproe dat die Here goed is. Prakties is daar soveel maniere waarop jy hierdie suiwer melk kan drink. Dit vra vir jou om 'n tyd vas te maak, 'n Bybel te lees, jou geesvervulde insigte en beloftes van God te aanvaar. Soms moet jy dit neerskryf en besin. En partykeer neem dit jou om 'n paar keer oor en oor na die vers te luister. Dan help dit jou ook soms iemand wat baie naby aan die geestelike lewe om vir jou geestelike vriende om vir jou hierdie woord te help oopbreek. Dit help persoonlik vir my en baie keer moet ek goed oor en oor en oor en oor lees. En elke keer as ek dit lees dan verander ek wat ek neergeskryf het, woord of 2, 3. En dit is hoe God dan met jou begin praat. Dis hoe jy begin proe. En ek wil jou terugvat na die begin toe, waar ek vir jou gesê het, God bevestig sy woord. Ek het, toe pastoor Tony vir my gevra het om die woord te bedien, het ek het voorberei en goed vir hom gestuur Woensdag. Middag het ek die tema aan en goed gestuur. Maar soos die Here met 'n ou werk, dan verander jy van tyd tot tyd. So Woensdag was die goed redelik klaar. En soos ek in die begin gesê het oor bevestiging, jy sal bevestiging kry uit God se woord, wil ek tog net graag met julle deel, kortliks. Ek en Lizet sit Vrydag middag by die etenstafel. En so uit die bloute sit ons gesels. En sy vra vir my die bloute uit. Wat ek voorberei het vir die woord. En ek kyk haar so ongelowig aan, want sy vra nooit uit nie en sy is nooit by as ek my gaan afsonder nie. En ek vra vir haar, hoekom vra jy vra? Want jy dan geen idee nie. En sy lees my op haar selfoon 'n stukkie neer wat iemand vir haar Vrydagoggend aangestuur het. En ek deel graag hierdie inligting wat sy ontvang het. En dan kan jy self besluit. Dit wat sy gekry het is, ek is jou padkaart. Vrydag 26 September. Jy hoef nie in onsekerheid te leef nie. Ek het jou nie aan jou lewe per toeval oorgegee nie. Ek is jou padkaart, nie net vir die eindbestemming nie, maar elke tree wat jy stap. Ek het jou begin gesien. Ek ken jou einde. Ek ken jou vorm en jy is gevorm met 'n doel. En ek sal jou lei met my wysheid. Wanneer jy nie weet watter rigting om te kies nie, kyk na my. Ek is nie stil nie. Ek praat deur my woord, deur die fluistering van my gees. Ek sal jou nie laat verdwaal nie. Ek is die God wat paaie oopmaak
daar waar geen ander pad is nie. Psalm 16 vers 11. U sal my bekend maak die pad van my lewe. Versadiging van vreugde is by u aangesig. Lieflikheid is in die regterhand vir altyd. Moenie vrees vir die onbekende nie. Ek is reeds daar. Ek sal jou onderrig, ek sal jou leer, ek sal jou dra, en as jy moeg raak, my oë is op jou. Nie om jou te oordeel nie, maar om jou te lei. Ek sal jou onderrig en jou leer, die weg wat jy moet gaan. Ek sal raad gee, my oog sal op jou wees. Psalm 32 vers 8. Ek is jou padkaart, my kind. Vertrou my koers. Ek sal jou veilig bring waar jy moet wees. Dankie Vader, in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Halleluja. Is dit nie net 'n bevestiging nie, maar dit is opsommend vandag se hele boodskap. En dit het God bevestig deur ander mense. En dit is die bo-natuurlike krag van God self. Daar ervaar ons dit. Jy kan maar vir jouself besluit. So ter afsluiting, hierdie tyd van beperkings en ontberings gaan uiteindelik verbygaan. Moenie die ewigheidswaarde van die woord vir jou ignoreer nie. Hou op met die dinge wat jou lewe en ander mense se lewe uitmekaar ruk. Smag soos 'n pasgebore baba na die geestelike en suiwer melk van God se woord. Die Bybel is ons spreekwoordelike geestelike GPS wat jou uit die kringloop van die wêreld se malle meele sal red. Hou vas aan sy beloftes, die beloftes van jou geloof, met jou verhouding tussen jou en God as jou redder en saligmaker. Smag na die samesyn soos 'n kind, onvoorwaardelik na die suiwer woord van God. En vra dan vir God en die Heilige Geestelike openbaring en die geestelike insig dat God vir jou sal help om oor te gaan tot die volgende stap. Mag dit vir julle tot waarde wees. Mag dit jou iets beteken om vas te hou, al is jy in 'n male meele van hierdie wêreld. Dit is my gebed aan elkeen. Dankie Jeff. Jo Pieter, ja, die padkaart. Ek het net iets mooi gehoor wat ons gesê het. Almal sê God ken jou toekoms. Maar as jy helemaal reg nie, hy ken nie jou toekoms nie, hy ken every possible outcome. Ek het besluit dit gemaak, ken hy die einde van my besluit. Die besluit bly jou eie. Maar as ons volgens wat Pieter sê, ons padkaart die woord, gaan ons al bykom. Sê Pieter. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you.
You are here, moving every heart. I worship you, I worship you, Lord. You are way-maker, miracle worker, promise keeper, light, dark day. My God, that is who you are. Ek gaan se afsluit en dan kan julle bedaag. Dankie op Pieter. Dankie vir almal wat hier was. Mag God die onze Vader. Here lei ons in die waarheid. Lei ons paai, Here, dat ons besluite sal wees, sodat ons op die regte plek sal kom, Here. Dat ons sal weet, U is die Here, dat ons sal bekommerd wees. Here, ons los alles by U vanmorgen, Here. Ons los alles by U voete. We are totally in awe of you. Ons is net brand, ons is so afhanklik van U, Here. Verdaag ons in die liefde en vrede, Here. U is 'n wonderlike God wat ons kan sien. Amen. Ek maak verdaag, groete ons die twee mense voor die graf.